dans promotor by Hoërskool Eldoraigne. En vandag gaan ons 'n tutorial video vir julle wys oor hoe om baarwerk te doen met die regte tegniek. Vandag het ons vir Sunay Swart, 'n graad 12 leerder by Hoërskool Eldoraigne wat vir ons die demonstrasie gaan doen. Eerste ding wat ons moet doen, Sunay, is kom ons staan by die baar, ons wys vir hulle hoe is die regte plek en waar moet jy vashou teen 'n baar. Belangrik, jou hand op die baar moet saggies rus op die baar, jy moet hom nie clench en vashou nie. Jou arm kan ook nie te ver terug wees nie, so nou wys ons, hy kan nie te ver terug wees nie, hy kan ook nie te ver voor jou wees nie, hy moet net gemaklik langs jou sy wees. Jou voete moet ook nie te ver van die baar af wees nie, so jy moet net staan dat jou arm en jou elleboog amper aan jou sy raak, maar nie regtig raak nie. Dan gaan ons kyk na die verskillende posisies wat ons kry. Eerstens gaan ons die voete in turn-out position hê. Daai is ons first position. Second position, asseblief Sunay, is mooi uitgedraai. Belangrik om mens draai van jou heup af uit. Jy kan nie net jou voete uitdraai, maar jou knie kyk nog vorentoe nie. So jou voete en jou knie en jou heupe moet alles uitkyk, jy draai van jou heupe af. Dit is jou second position. Third position is waar jou hak van die een voet net verby die enkelbeentjie van jou ander voet kruis. Fourth position is waar jy nou voor is en jy is nou 'n klein spasie tussen jou voete, weer eens nie te ver vorentoe of te naby en te klein nie. Hy moet gemaklik wees dat jy amper 'n voet se wyte tussen jou twee voete het. Dit is jou fourth position. En dan fifth position is weer amper soos jou third position, maar jou voet kruis verder oor dat die hak van die een voet by die toon van die ander voet wees. So kan ons ook al die posisies in parallel posisie doen. So nou wys ons parallel first, parallel second, parallel third, fourth en fifth. Goed. Dit is die posisies van die voete. 'n Mens se arm kan jy ook dan nou in posisies hê. So jy kan jou first position hê, second position is langs die kant. Third is gewoonlik as jy twee arms het, dit net hierdie ouetjie hier vassit. Third position is jy third, een arm is langs jou, een arm voor jou. Fourth is die een arm bo en fifth is albei arms bo jou kop. Dit kan jy ook met 'n parallel hand doen waar jou palms dan nou afwys grond toe, so jy het 'n first position en 'n second position en 'n third position en 'n fourth position en fifth is albei arms bo jou kop in parallel posisie met jou arms en jou voete. So nou kom ons begin met die basics van 'n regte plie. Goed, so nou gaan vir ons 'n demi plie doen in 'n turned out first position. So demi plie vir ons Sunay, maak seker as jy demi om nie jou boude uit te stoot nie. So gee jou boude uit dat ons sien hoe dit nie lyk nie. Jy kan nie jou boude uitstoot nie, jy moet reguit afwees en reguit afsak. Jou maag moet inwees, jou boude moet inwees en jou knie moet uitdraai. Dit is 'n demi position en stretch jy vir my Sunay, dankie. En nou gaan ons 'n full plie doen. Full plie gaan jy reguit af tot onder, weer eens heupe uitgedraai, knie uitgedraai en nou is jou voet op die toon. So nou draai gou vir ons na die baar toe en doen vir my asseblief eers 'n demi plie by die baar dat mense net sien hoe ver gaan jy. Demi plie is uitgedraai, heupies uitgedraai en jou hakke is nog plat. Gaan nou vir my in 'n full plie in van daar af. Met 'n full plie sak jy verby die demi plie, jou hakke lig van die vloer af. Maak seker dat jy nie op jou hakke sit nie. Dit moet 'n beheerste gevoel wees en jy moet beheer hê oor die feeling. Doen gou vir my 'n plie waar jy net drop en net verbygaan. Drop dan bounce jy af, jy het so 'n bietjie van 'n rebound as jy daaronder sit. Maak seker dat jy 'n plie opbring, moet jy eers weer deur first gaan en dan jou bene reguit maak as jy uit 'n full plie uitkom. Hierdie plies kan ons ook in die ander posisies doen, so nou draai vir my weer kant toe. Second position, demi plie halfies af. Maak seker dat jy mooi plat is en dan 'n full plie gaan verder verby. Met hierdie ene sal jou hakke nou nie van die vloer af oplig nie, jou hakke bly plat. Jy kan sien die verskil tussen demi is halfpad daar en full plie is heeltemal af. Kom vir my terug, dankie Sunay, en 'n third position, demi plie is daarso en 'n full plie gaan jou tone weer oplig. Kan jy sien haar knie bly uitgedraai en sy bly is plat van die kant af. En so nou kom mooi beheers terug, eers deur demi en dan stretch jy jou bene. Dit kan jy ook in jou fourth position doen. Fourth position, mooi demi plie en full plie van daar af en terug. En die laaste enetjie jou fifth position, demi en full plie en op. Goed. Hierdie kan jy alles in jou first positions of in jou parallel positions ook doen. Doen net vir my 'n gewone buigie daarso, net 'n demi en stretch. En jy kan nou nie 'n full plie met 'n ingedraaide bene doen nie,
Maar wat ons gewoonlik gepaard gaan met die beweging wat gepaard gaan met hierdie, is om te gaan impuls nadat jy geplee het. So gaan vir my impuls en dan 'n plee en dan impuls hier jou voete vir my, al twee voete van die plee af. Plee, impuls, stretch jou bene en sak jou hakke. So daai was 'n impulsbeweging wat uit die plee uitgevolg het. Volgende gaan ons vir julle wys hoe om 'n tendu te doen. Tendu is letterlik net 'n puntbeweging. Maak seker dat jy die vloer vryf met jou tone. Dit is baie belangrik dat jy die floor pressure gebruik. So nou wys vir ons gou mooi, draai vir my met jou rug na die bar toe. Draai met jou rug na die bar toe. Wys gou vir ons floor pressure deur demi en dan point. So jou voet gaan vryf tot daar en dan gaan hy point die laaste stukkie en terug vryf. Alles moet beheers gebeur. So daai is 'n Devan tendu. Devan beteken voor, hy tendu voor en hy kom mooi terug. Ek doen vir my tendu in alle sekond, of in second althans. Weer daarheen, altyd knie mooi uitgedraai, heup uitgedraai, alles is mooi netjies, rug regop. Close hom vir my agter en doen vir my 'n derrière tendu, waar jy agterpoint, weer eens uitgedraai, knie uitgedraai, heup uitgedraai, alles is mooi netjies. Goed, dankie Sina, jy kan hom vir my toemaak. Nou, 'n tendu is op die vloer. Die volgende ene wat ons vir jou wys is 'n glissei. Nou, glissei beteken net van die vloer af. So doen vir ons 'n glissei wat te warm is. Glissei is net van die vloer af en hy is 'n strike beweging. So jy skiet jou voet uit en jy bring hom terug mooi deur die floor pressure. En in second tendu vir my in second, glissei in second, daar sy en terug, close my derrière in jou regtervoet agter en 'n glissei in derrière. Goed. Nadat jy nou getendu het en jy het geglissei, kan jy nou 'n grand battement doen waar jy nou hoog kyk. Doen gou vir my 'n stadige grand battement en hou vir my jou been. Goed, grand battement is daar. As jou been in die lug is, hierdie is baie moeilik om te hou. So nou, mooi draai vir my mooi jou been uit, knie moet uitdraai. Dis asof jou enkelbeentjie kan maar sak. Jou enkelbeentjie moet vir die dak kyk. So jou been moet so uitgedraai wees dat jou knie kant toe kyk en jou enkelbeentjie, hierdie beentjie hierso, moet vir die dak kyk as jy jou kicks doen. Doen gou vir my 'n kick verkeerd deel om jou lyf te collapse oor jou been. Daai is verkeerd. Jy kan nie jou lyf laat sak nie. Jy moet mooi reguit hou, been reguit, by lyf reguit, kick vir my mooi reguit. Goed. En ons kan hom in alle sekond doen. Kant second. Maak seker dat as jy kant toe kick, dat jou arm voor jou been is. Doen gou vir my arm agter. As jy dit doen, dan verloor jou heupe sy angle en hy gooi verkeerd uit. So maak seker dat jy hom vir jou arm vooruit doen vir my bene 'n second. Goed, mooi. Onderste been altyd heeltyd uitgedraai, agter ook. So nou skuif jy dit op die vorentoe, doen vir my 'n kiek agter. Selfs met die kiek agter, moenie jou rug drop nie. Drop gou jou rug dat ons sien hoe dit nie moet lyk nie. Jy mag nie jou rug drop nie. Onderste been moet ook nie buig nie. Reguit, wys hom vir my mooi so nou. En reguit kiek agter. Daar sy. 100% reg. Goed mense, dit is basics vir die begin van 'n mooi bar. Maak seker dat as jy baarwerk doen, dat jy aan die linkerkant sowel as die regterkant jou been oefen. Ons het vandag nou net vir jou regs gewys. Maak seker dat jy aan die ander kant toe kyk en alles aan die linkerkant ook oefen. Nog 'n lekker oefening wat ons by die bar kan doen is om tabletops en body rolls te oefen. So nou gaan vir my in 'n verkeerde tabletop. Wys my 'n verkeerde tabletop. Verkeerde tabletop is jou arm baie laag, hierdie hand by die bar is hier agter, so jou arm kan jy bietjie vorentoe skuif by die bar, hierdie arm kan jy lig. 'n Tabletop is presies wat dit is, dis 'n tafelblad, so jy moet met jou rug probeer om 'n tafelblad te maak, boutjies stoot jy uit, as jy jou boude inhou gaan jou ruggie krom wees. Maak seker dat jou boude mooi uitgestoot is, jou ruggie reguit, en jy kan jou nek 'n bietjie lig, dat dit 'n plat lyn vorm. Kom vir my terug na 'n gewone posisie toe, en gaan vir my weer in 'n tabletop in, en dit is 'n beheerste oefening wat jy stadig ingaan en stadig terugkom. In jou tabletop kan jy vir my nou 'n buig doen, maar jou rug bly waar hy is. So daar gaan jy nou plee met jou bene, jou rug bly op dieselfde posisie en stretch weer en jy kan vir my rise op daar so my en rise en lower en kom vir my op. Dis lekker oefeningkies wat jy kan doen. Hy trek nogals erg aan mense hamstring dat jy in daai posisie moet bly wat jy moet rise en lower en rise en lower. Ons kan op verskeie maniere na 'n tabletop toe gaan. Die eerste enetjie is om van bo af vorentoe af te beweeg na 'n tabletop toe. En dan kan jy verby gaan na die tabletop toe verby en dan kom jy met 'n body roll op.
Goed, net so, of jy kan hom reverse, dat jy met 'n dive begin. So ons begin met 'n dive en jy gaan so om en jy stop hom by jou tabletop, bietjie hoor met jou lyf. Stop in die tabletop en jy kom terug na jou beginposisie toe. Doen vir my asseblief 'n mooi body roll waar jy hinge. So gaan vir my in jou tabletop in en dan kom jy terug, buig jou bene eers, jy contract met jou lyf en jy gaan deur jou back arch en maak seker as jy op jou back arch terug gaan dat jou tone op jou voete op die tone gaan en jou knieë buig. Jy gaan deur 'n impulsbeweging. Wys ons gaan geweet daai enetjie so net. Tabletop, buig jou knieë en verby en tot heel bo. Jou kop moet heel laaste opkom, dit help nie jy kom op die arm kom op en dan is jou kop klaar daar. So jou kop is die laaste enetjie wat die posisie voltooi.